Ek slaan my oog op na die berge, waar sal my hulp vandaan kom? Heer, ons weet in hierdie môre, ons hulp is van die Here, wat die hemel en die aarde geskaap het, en wat nooit sal laat vaar die werke van sy hande nie. Amen. Vrienden, ek nooi dan om saam met my te blaai in hierdie oggend. Ons gaan saam lees in Deuteronomium hoofstuk 6. Deuteronomium hoofstuk 6, en ons gaan die eerste 7 teksverse gaan ons hier saam lees. Dit is een baie besondere gedeelte, een gedeelte wat baie bekend is, een gedeelte wat vooral bekend is vir die Joodse volk. In hierdie gedeelte gaan ons by een gedachte uitkom wat hulle noem die Shama. Nou die Shama is beteken eenvoudig om te hoor, en hulle het in daai tyd gesê dat hulle gaan hierdie ding uit, hulle elke dag het hulle vir die kinders opgenoem, vandag nog. Die Jode, daar is sommige Jode, wat hierdie wat van hierdie dinge elke dag nog vir hulle kinders inskerp, om vir hulle sekere dinge te noem, ons gaan later uitkom by die Shama, maar dit is interessant dat hulle dit doen, en die waarde wat dit inhou, en ons gaan vandag, gaan ons bykie na dit kyk, en ons gaan sien hoe kostbaar dit vir ons is. Nou, Deuteronomium begin, die eerste 4 hoofstukke, handel oor net een terugblik, op wat die Here vir hulle kom doen het, deur hulle reis in Egypte. Die hoofstuk 4 tot 5, herinner God hulle aan die wet, so die Here kom wys vir hulle dat hy getrou was, dat hy deurgedraai het, dan kom herinner hulle, hy hulle aan die wet wat hulle moet onderhou, dan in Deuteronomium 6 tot 7, handel dit dat God hulle aanmoedig om aan die wet gehoorzaam te bly, want daar leef vir hulle seën in. Dit is eintlik om vir hulle te sê, dis die wet, en dit is hoekom julle die wet moet onderhou. En as julle die wet gaan onderhou op hierdie wyse, dan gaan daar vir julle seën ingehou word. En dit is dan wat ons vandag ook wil deurbring, en dan ook op hierdie Vadersdag. Daar is sekere dinge wat die woord vir ons gee, en as ons op hierdie dinge gaan let, en ons doen dit, dan sal daar net soos wat die volk seën ingehou was vir die wette wat hulle moes nakom, sal daar vir ons ook seën in wees, as ons ook gehoorsaam is aan die woord. Kostbare gedeelte, kostbare boek, en ek sien baie uit dan ook om met u bietjie te deel in die oggend. Deuteronomium hoofstuk 6, ons lees daar saam vanaf die eerste teksvers. Dit is dan die gebod, die insettinge en die verordeninge wat die Here julle God beveel het om julle te leer, sodat julle dit kan doen in die land waarin julle oortrek om dit in besit te neem. Dat jy die Here jou God kan vrees om al sy insettinge en sy gebooie wat ek jou beveel te hou, jy en jou kindskind al die dae van jou lewe, en dat jou dae verleng kan word. Hoor dan, Israel, en onderhou dit sorgvuldig, dat het met jou goed kan gaan, en dat julle baie kan vermenigvuldig, soos die Here die God van jou vaders jou beloof het, 'n land wat oorloop van melk en honing. Hoor, Israel, die Here onse God is 'n enige Here. Daarom moet jy die Here jou God lief hê met jou hele hart, en met jou hele siel, en met al jou krag. En hierdie woorde wat ek jou vandag beveel, moet in jou hart wees. En jy moet jou kinders inskerp, en daardoor spreek as jy in jou huis sit, en as jy op die pad is, en as jy gaan lê, en as jy opstaan. Ons lees net tot daar, uit die wonderlike woord van die Here. Kom, ons maak ons harte stil, jy kan net so bly sit, dan verenig ons saam in gebed. Hemel Vader, baie dankie dat ons in hierdie môre so as gemeente kan saamwees. Here, baie dankie dat ons kan saamwees hier vir geen ander rede as om U naam te verheerlik nie. Here, ons weet dat U is die koning van alle konings. Here, en op hierdie dag waar ons praat van Vadersdag en waar ons kyk na die Vaders, dan dink ons ook aan U wat ons hemelse Vader is. En Here, elke keer as ek in daardie gedagte dink, dan gaan dit alle menslike verstand van my te bowe. Om te dink dat U, wat die almagtige God is, U wat 'n woord gespreek het in die hemel en die aarde en alles geskaap het, dat U na ons as nietige sondaar mense kyk, en dat U vir ons die moontlikheid gee om ook U kinders te kan wees. Here, ons het vandag die voorreg, as ons U ken as verlosser en saligmaker, om na U te kan kyk en U Vader te kan noem. Here, wat in hierdie lewe kan daarby kom? Here, as ons gaan besef hoe groot is U, en as ons gaan besef die omvang van U krag en U heerlikheid, dan gaan ons weet dat daar niks beter is in hierdie môre as om U Vader te kan noem nie. En Here, nou leer die woord vir ons,
Dat is ons wat sleg is. En Here, ons is sleg, want ons is mense. Ons kan hoe goed wees, maar ons bly mens. Ons bly onderworpen aan hierdie wereld en hierdie samenleving en die dinge wat ons aftrek. En die woord sê, as ons wat sleg is weet om goeie goed voor ons kinders te doen, hoeveel te meer zal ons hemelse Vader voor ons die Heilige Geest gee als ons het van U bid. Here, hoe kostbaar om te weet dat U is ons Vader en U het voor ons die beste in gedachte. U kom sê vir ons in die woord, U wil vir ons leven kom gee en dit in oorvloed. U kom sê vir ons, U het ons al reeds geseën met alle geestelike seëninge in Christus Jesus onze Here. En Here, U kom sê vandag vir ons, dat as ons na U toe kom, na ons Vader en ons vra vir U, Here, gee vir ons die volheid van die Gees. Here, gee vir ons die Heilige Gees, dat dit ons rig en lei. En ons weet, ons ontvang die Heilige Gees met wedergeboorte. Maar Here, ons het 'n behoefte, ons het 'n begeerte, dat U Gees ons elkeen se lewe sal rig, dat ons sensitief sal wees vir U, dat ons sal doen wat U wil hê ons moet doen. Dan sê U woord, as ons dit bedoel met 'n opregte hart, as ons dit soek met ons hele hart, dan sal U dit vir ons gee. Wat 'n belofte, wat 'n wonderlike wete om hierdie dinge te hoor. Here, kom word verheerlik in hierdie môre. Kom word verheerlik deur U kinders. Here, want al die lof en al die eer en al die aanbidding van ons hart kom waarlik net U alleen toe. Here, baie dankie dat ons kan bid vir die dinge wat in hierdie week vir ons voorlê. Baie dankie dat ons kan bid vir hierdie gemeente. Baie dankie dat ons kan bid vir elke individu. Ons dink ook so aan oom Hansie en tannie en Elise in hierdie tyd wat voorlê met die afsterwe van hulle moeder en van hulle vrou. Ag Here, asseblief kom vertroos hulle. Ons weet, Here, dat U is die enigste een wat waarlik kan bystaan en wat waarlik kan versterk. En dat hulle in hierdie tyd meer as ooit van tevore sal bewus wees van U hand en van U ondersteunende krag wat hulle elke oomblik naby is. Here, baie dankie ook dat ons vir U kan vra, dat U ons nou sal rustig maak, dat U dit sal stil maak in ons gemoed. Geef ons ore om te kan hoor wat die Gees dan ook in hierdie oomblik met ons wil kom deel. Amen. Vriende, ek praat graag met U vandag rondom hierdie gedagte van die regte opvoeding. Wat is die regte opvoeding? Nou, wat is die beste opvoeding vir ons kinders? Nou, dit is seker een van die belangrikste, een van die grootste vrae wat daar is. En ek het in hierdie tyd so 'n bietjie gaan kyk en gesien, daar is soveel opinies oor die regte en oor die beste opvoeding. Daar is boeke geskryf en jy kan bietjie gaan kyk. Daar is hordes boeke geskryf van hoe om die beste kind op te voed, hoe om die mees gemanierste kind op te voed, hoe om die mees suksesvolste kind op te voed. Jy kan aan elke byvoeglike naamwoord dink. Daar is 'n boek om so 'n kind op te voed. Daar is soveel verskillende gedagtes, soveel opinies van hoe om die beste kind op te voed en wat die beste opvoeding is, dan ook vir ons kinders om hulle op te voed en om hulle die beste toekoms te kan gee. Daar is natuurlik boererate. Nou, dit was nou 'n interessante ding om bietjie te gaan oplees. En julle kan so bietjie gaan kyk, Vrouekeer het nogal interessante boererate wat ek nie kan dink in die verlede gebeur het nie. Maar hulle het boererate vir kinders met mangels, vir wurms, vir koors en vir elke ander kwaal wat jy omtrent aan kan dink en ook om 'n kind reg op te voed. 'n paar dinge wat julle dalk miskien beter mee bekend is as ek, is goeters soos wit dulsies. Ek weet nie, julle ken dit seker, die ouer mense, ek sien almal skrik die koppe. Kasterolie, heuning, kaneel, knoffelhuisies, allerhande snaakse dinge wat gebeur het en wat hulle gedoen het en wat hulle geïmplementeer het om die kinders dan groot te maak en om hulle sterk groot te maak. Nou, ek kan myself indink as jy van hierdie goeters lees dat julle so sterk is soos wat julle vandag is, die ouer generasie. Want van hierdie dinge is rof, maar daar is soveel dinge, soveel rate, soveel dinge wat ons hoor om 'n kind op te voed, wat die beste opvoeding vir 'n kind kan wees. En natuurlik, elkeen se persoonlike mening gebaseer op hul ervarings. Ek kan onthou, toe Morney, voordat Morney gebore is, kyk, toe was ons daar in Vogwel. Elke tannie wil vir ons verduidelik wat die beste ding is vir 'n kind. En as die kind gebore is en daar's fout, wil hulle vir elke tannie het 'n ander opinie, het 'n ander persoonlike mening, wat hulle glo is die beste. En dan kom ons agter dat elke kind is eintlik maar soos wat hy wil wees. En dat nie alle rate werk op alle kinders nie.
En al hierdie dinge is daar. En daar is soveel dinge wat ons die buitenkant hoor om een kind op te voed. En hoekom is al hierdie hulpbronne daar? Hoekom is al hierdie hulpbronne, hoekom raadpleeg mense dit wat ouerskap betref? Voor mij is het eenvoudig en ik praat so klein beetje uit ondervinding. Ek het nog in die tienerfase bereik nie. Want my kindertjies is nog klein. Maar ik praat so klein beetje uit ondervinding. Want om ouder te wees, het baie uitdagings. Om ouder te wees, is niet makkelijk nie. Om ouder te wees, is, ek denk partij keer, doen een mens goeders per ongeluk reg, en andere keer doen een mens dinge liederlijk verkeerd. Maar om ouder te wees, vooral in die tijd van vandaag, is baie moeilijk. Dit is baie uitdagings. Daar is een gezegde wat sê, dat alles in die moderne huis wordt beheer door skakelaars, behalve kinders. En het is waar, want ons leven in een tijd wat alles skits is, alles is makkelijk. Je kan een skakelaar vatten, je kan iets drukken. En als je iets wil hee, is het daar. Als je iets wil veranderen, kan je dit veranderen. Maar kinders werkt niet zo nie. Kinders kan je niet met een knopje drukken en alles raakt beter. Of alles raakt voor een oomblik, raak je bekommernisse weg nie. Daar is baie uitdagings om kinders groot te maken. En daarom moet ons zeker maken dat ons hulle reg opvoedt. En een ander ding wat ik gezien heb, is dit is niet te zeggen omdat je passie voor die Here het als ouder, dat jouw kinders noodwendig goed gaan uitdraaien. Dit is niet te zeggen omdat je een goede man of een goede vrouw of omdat je denkt je een goede pa en een goede ma is en dat jouw kinders automatisch niet vanzelf gaan goed uitdraaien. Het was mij interessant geweest om te kijken in die Bijbel hoeveel godsmannen slechte verhoudings met hulle kinders gehad het. Wat voor mij wijs is niet te zeggen omdat jij die Here dien met jouw hele hart dat jouw kinders automatisch daarin gaan volgen. Die rechte opvoeding is nodig. David en Absalom, ons weet dat David en Absalom, in Psalm 3 vers 1, in Psalm van David, toe hy gevlug het vir sy seun Absalom, Eli se seuns, Eli die hoëpriester, Hofni en Pinias, 1 Samuel 2 vers 12, maar die seuns van Eli was deegniete, hulle het die Here nie erken nie. Het is vir my skok geweest om hierdie goeders net weer op nie daarvan bewust te wees. Goeie manne, manne wat te passie en de liefde gehad het vir die Here, maar dis nie te sê dat hulle kinders net automatisch vanzelf net goed uitgedraai het nie. Isaac, vat Isaac sy verhouding met sy twee seuns, met Jacob en met Esau, Genesis 25 vers 28 leer. En Isaac het Esau lief gehad, want wildsvleis was na sy smaak. Maar Rebekka het Jacob lief gehad. Sien die voortrekkerij, wit broeikies het nie onlangs begin nie, is hulle baie ou ding. Sien hoe dit was, hierdie manne was Gods manne gewees. En nog steeds het hulle kinders, was die opzet in die huis, was nie heeltemal reg gewees nie. Daarom is het uiters belangrijk dat ons moet kyk na die rechte opvoeding. Die rechte opvoeding is uiters belangrijk als ons kinders wil opvoed wat kan staande bly in hierdie bose wereld en in hierdie bose samenleving. En ek glo dat die allemaal samen met my sal stem. As ons kyk na die toekomst, dan raak ons benauwd. En ons raak benauwd voor ons kinders. En ons wil hê, ons kinders moet staande bly in die toekomst. Staande bly oor al die aanslaa en al die uitdagings wat daar op hulle pad gaan wees. Daar is baie stemme hier buiten wat ons wil leer wat goed is voor ons kinders. En wat noodzakelijk is voor een effectieve opvoeding. Maar soos altijd, hoef ons net te luister na een stem. En wie is die stem? Wat sy stem is dit? Systeem van God. Systeem van die Here, soos wat hy vir ons leer vanuit sy woord. So kom ons kyk, hoe lyk die opvoeding vanuit die woord wat toegepas moet word om een gezonde generatie vir môre op te wek. So kom ons kyk. En julle wat nou ouers is, julle kan nou luister en julle kan hierdie dinge toepas. Daar is nog tyd, daar is vir my ook nog hoop met my kinders om hierdie dinge toe te pas en om die regte opvoeding te hê. Die oupas en oumas in ons midde, julle kan daardie dinge nog toepas op julle kinders. Julle kan daardie dinge nog toepas op julle kleinkinders. Julle het nog so groot taak om te vervul. So kom ons kyk dan na wat is die regte opvoeding volgens die woord. Hoe lyk die regte opvoeding? In die eerste gedachte, daar moet discipline wees. Daar moet discipline wees. Deuteronomium 6 vers 2 die A gedeelte, dat je die Here jou God kan vrees om al sy insettinge en sy gebooie wat ek jou beveel te hou. Daar was reels, daar was wette. Toe die Here, toe Moses hulle daar staan, hierdie kant van die Jordaan, en hy vir die volk wys wat hulle moet doen en wat hulle moet onderhou aan die andere kant van die Jordaan, daar in die beloofde land, was die belangrijkste ding, om vir hulle te sê, hou by die reels en die riglyne wat God vir julle gesê het vanuit sy woord.
Hou by die wette. Daar is duidelijke reels, duidelijke wette. En dit is wat Deuteronomium 3 en 4 vir ons gee. Hy praat weer oor die gebooie. Hy herinner hulle weer aan wat daar die wette is, wat hulle moet onderhou. God het baie duidelijk aan die volk bekend gemaakt, dat indien hulle sy beste wil ervaar, hulle hom en sy reels sal moet gehoorsaam. Daar was reels, maar daar was ook een duidelijke oproep tot gehoorsaamheid. As die wette en reels wat deur God daar gestel is, gehoorsaam was, dan sou groot seën hulle vergesel. Dit was een gegeven. Dit was een sekerheid. As hulle die wette gehoorsaam, as hulle doen wat God vir hulle beveel het, dan sou seën hulle vergesel. En die teendeel is ook waar. Indien hulle sou nalaat om die wette na te kom, indien hulle sou nalaat om die reels wat God deur sy grootheid en almag vir hulle daar gestel het, as hulle nalaat om dit na te kom, sou hulle ook die straf daarvan ervaar. Gehoorsaamheid. Maar sonder reels, hoe kan die kinders weet wat om gehoorsaam te wees? As God wette en reels daar gestel het, as God wette en reels vir sy volk daar gestel het om hulle te rig en hulle te lei, hoeveel te meer moet ons as ouers vandag nie dieselfde doen nie. Reels is uiters belangrik. In enige huishouding moet daar baie duidelike reels en riglyne wees wat gehoorsaam moet word. 'N huishouding waar reels ontbreek, sal in chaos uitbreek. Liewe vriende, reels. En reels klink so voor die hand liggend. Ons weet, ons moet reels hê. Ons weet, daar is reels die buitenkant waarin ons gehoorsaam moet word. Maar weet jy wat, vind ek, is die probleem van ons tyd. Daar is reels, maar daar is geen gevolge as daar die reels oortree word nie. En het is besig om deur te syfer ook in die ouerhuise. Daar is sogenaamde reels, party ouerhuise het skaars meer reels. Maar daar is dinge wat hulle sê wat gedoen moet word, en as het nie gedoen word nie, ach, weet jy, laat het maar na. Ons kyk maar wat gebeur die volgende keer. Reels moet daar wees, en reels moet bygehou word. Reels en riglyne moet gesien word as positief en nie as negatief nie. Dis die groot ding van 'n reel. Weet, 'n goeie reel. Ek praat van 'n reel wat deur God ingestel is. Nie enige simpel reel wat ons vandag het nie. Die reel soos God het bepaal het. 'N reel is positief. En vandag, as 'n jong man, besef ek dat die reels wat my pa in die ouerhuis ingestel het, was al die tyd positief. Daardie tyd het ek het nie so gesien nie. Daardie tyd was ek omgekrap, was ek kwaad vir hulle oor sekere van die reels. Want ek wou dinge doen, ek wou dinge gaan ondersoek het, en ek wou na sekere plekke toe gegaan het, en my pa het net gesê, dis die reels, en jy gaan daarby hou. Vandag is ek dankbaar daaroor, want vandag besef ek, dat die reel is iets positief. Reels is riglyne tot 'n produktiewe groei en ontwikkeling. 'N reel is daarom ons te waarsku teen gevare wat nadele gaan wees vir die vorming en ontwikkeling van 'n goeie toekoms. Reels is daar en baie reels het al die proef en fout proses deurgaan en jy weet, hierdie reels is goed en hierdie reels gaan jou weerhou om jou voet te stamp, om jou toon te stamp en om sekere foute te maak. Reels is 'n baie goeie ding. Reels is daar om karakter te bou, nie om dit te beheer nie. 'N reël word geskep nie om 'n kind te beheer nie, maar om vir 'n kind veilige grense te skep waar binne 'n kind homself kan ontdek, waar binne 'n kind homself kan uitleef. Maar dit is uiters belangrik om daardie reëls daar te hê. My liewe vriende, ons moet verstaan, God is 'n God van reëls. God is 'n God van orde. En omdat hy 'n God van orde is, omdat hy 'n God van wette is, moet ons dit ook instel in ons huise, moet dit daar wees in ons gesinne, moet dit wees in ons families. Reels is uiters belangrik, wette is uiters belangrik. Elke wet en reel het 'n positiewe doel wat later ontdek word. En dit is wat vir my so mooi is, as 'n mens gaan kyk na die wet van die Here. Die Jode wat waarlik die waarde van die wet ingesien het, het nie na die wet gekyk as iets negatief nie. Hulle het die seën daarvan raak gesien. En jy kan gaan lees in Psalm 119, jy weet mos, waaroor gaan Psalm 119, het gaan oor die woord. Gaan lees bykie dit, en kyk hoe die psalmdichter dankbaar is, oor elke wet, dankbaar is oor elke reel, dankbaar is oor elke voorskrif wat daar in die woord is. Psalm 119 vers 14 tot 16, leer die woord. Hy sê, ek is vrolik in die weg van die getuienisse, soos oor allerhande rykdom. Hy sê, Here, ek is vrolik oor die woord.
Ek is vrolijk oor alles wat het inhou. Selfs oor die reels, oor daardie dinge wat vir ons ingestel word, waartoe ons moet waak. Ek is blij daaroor. Dit is vir my kostbaarder as allerhande rykdomme. Dis die waarde van die getuienisse, van die woord, van die voorskrifte, van die reels. Hy gaan verder. Ek wil u bevele oor dink en op u paaie let. Ek sal my verlustig in die insettinge. U woord sal ek nie vergeet nie. U sien, hierdie praat van 'n persoon wat besef dat die reels, die riglyne, het groot waarde. Dit bou die beste in 'n mens in. En dit bring die beste op die einde van die dag uit 'n mens uit. En dit is hoekom reels so belangrik is. 1 Johannes 5 vers 3 is vir my 'n kosbare gedagte. Want dit is die liefde tot God, dat ons sy gebooie bewaar. En dan gaan hy verder. En sy gebooie is nie swaar nie. Sy gebooie is nie swaar nie, hoekom nie? Want ons besef dat sy gebooie, sy reels is daar om ons te vorm, om ons te maak en om ons te vorm in die manne en vrouwe wat ons moet wees. Daarom sê ons, Here, u wette is nie swaar nie. Here, u gebooie is nie swaar nie. Dit is my vreugde om dit te doen, want dit trek my nader aan u toe. En omdat u my Vader is, en omdat ek u lief het met my hele hart, sal ek elke gebod gehoorsaam, want ek wil nader aan u beweeg. Dis hoe dit ook moet wees in die ouer huis. Om te reels wees. Dan moet dinge wees waarby 'n kind moet hou. En as hy daarby gaan hou, dan bring hy die beste uit hom uit. Ons moet ons kinders met reels groot maak en ons moet self aan daardie reels en riglyne onderdanig wees. Dis 'n baie belangrike ding. En ek dink dis ook baie keer wat ontbreek in die tyd van vandag. Daar's ouer huise en daar's reels, maar pa en ma kom nie een van daai reels baie keer self na nie. Daai ding wat jy weet daai uitdrukking wat ons baie keer gebruik wat sê, jy moet doen wat ek sê, jy moet nie doen wat ek doen nie. Dit werk nie regtig so nie, jy weet dit, nee. Ons moet die voorbeeld stel. Ouers moet die voorbeeld stel. Daar word eens vertel van 'n gesinnetjie, 'n pa en 'n ma en 3 kinders, wat na 'n skou of 'n fees toe was, en hulle toe iets gewen, maar hulle het net 1%tjie gewen. Toe die pa by die huis kom, toe vraai vir die kinders, vir die drie kinders, toe vraai vir hulle. Ons het nou net die 1%tjie, so kom ons kyk, wie gaan nou hierdie persentjie kry? Die kind wat die gehoorsaamste is, die een wat luister as mama praat, die een wat lief is vir mama, die een wat doen wat mama sê, wie van julle kan hierdie geskenkie verdien op grond van hierdie voorwaardes? En na rukkie van stilte, toe sê een van die kinders, papa, jy kan maar met die speelding speel. Hoekom kan papa daarmee speel? Want papa doen het. Papa stel die voorbeeld. En dit is net wat ons moet deurbring. Is ons moet doen, ons moet die regte ding doen. Ons moet die regte dinge navolg. En as ons dit doen, is daar seën. Daar seën. En dit is die voordeel, vriende, dat reels hou seën in. Hy sê vir ons daar in Deuteronomium 6 vers 2, hy sê dat jy die Here jou God kan vrees om al sy insettinge en sy gebooie wat ek jou beveel te hou. Jy en jou kind en jou kindskind al die dae van jou lewe en dat jou lewe verleng kan word. Hy gaan dan verder in vers 3, dat het met jou goed kan gaan, en vers 3 die B-gedeelte, en dat jylle baie kan vermenigvuldig, soos die Here die God van jou vaders jou beloof het, 'n land wat oorloop van melk en honing. Daar moet reels wees, want het hou seën in. Die volgende gedagte, waarna ons gaan kyk, wat moet daar wees in 'n goeie opvoeding, in 'n huis waar daar goeie opvoeding is, daar moet ware liefde wees. Dis ons voor die hand liggend, weet het moet daar wees. Deuteronomium 6 vers 4. Hoor Israel, die Here onse God is 'n enige Here. En dit is die Shamma waarvan ek net nou gepraat het. Dit is dit wat hulle die kinders, jy weet, half ingeprent het elke dag. Die Here onse God is 'n enige Here. Die Here onse God is 'n enige Here. Elke oomblik van elke dag. Hoekom was dit so belangrik? Want hierdie dui op 'n persoonlike verhouding wat God met sy volk begeer, gebaseer op liefde. Dis om te weet dat daar niemand is soos hy nie. Hy is die enige God. Daar is niemand wat by hom kan kom nie. Daar is niemand wat kan bystaan soos hy nie. Daar is niemand wat kan lief hê soos hy nie. Daar is niemand wat ons meer nodig het as hom nie. In die oomblik as ons dit het en dit kan uitwerk na die kinders toe, dan het ons die kosbaarste ding bereik. Deuteronomium 6 vers 5 tot 6. Daarom moet jy die Here jou God lief hê met jou hele hart en met jou hele siel en met al jou krag en hierdie woorde wat ek jou vandag beveel moet in jou hart wees. Weet 'n volkome, volmaakte liefde. God het nooit bedoel dat die wet streng reëls moet wees nie, maar 'n riglyn na iets beter. Die wet en die voorwaardes is daar gebore uit 'n hart van liefde om ons die liefde van God te toon. En dis hoe dit moet wees in die ouerhuis.
Daar moet liefde wees. Ware liefde. Wanneer daar so'n liefdesverhouding tussen ons en ons hemelse Vader is, dan sal het deursyfer na my gesin en kinders. Ware liefde begin by God in een verhouding met hom. En lieve vrienden, ek sê dit baie vir mense, en vooral vir jonger mense. Met jonger mense wat uitkyk vir een levensmaat en wil uitkyk vir meisie en die type van dinge. Wat is die rechte meisie? Wat is die rechte levensmaat? Wat is die rechte liefde wat daar in een gesin moet wees? Die gesin waar God eerste geplaas word. Die gesin waar God bo alles lief gehou word. En daar die gesin is daar ware liefde. Hoekom? Want God is liefde. Ons weet nie wat liefde is sonder God nie. Ons kan die liefde vir mekaar wys sonder God nie. Jy kan die liefde by 'n jong meisie of by 'n jong ou ervaar sonder die liefde van God nie. Dit is wel 'n lekker gevoel en is vlindertjies en allerlei lekker dingetjies wat hier binnen jou gebeur. Maar dit is die liefde nie. Want liefde kan net op een plek gebaseer word en is by God. En as jy God eerste plaas, dan kan jy lief hê. As jy God eerste plaas in jou gesin, dan kan jy liefde gee vir jou gesin. En ek wil vir jy sê, dat ons samenleving is in die toestand waarin hy is vandag, omdat kinders nie meer liefde in die huis ervaar nie. Hoekom ervaar hulle nie liefde nie? Want die ouders het vergeet wie God is. As God eerste geplaas word, as God die middelpunt van jou leven is, en hy openbaar sy ongelooflike, onbeskryflike liefde aan jou, dan kan jy liefde uitgee. Maar voor dit, het is nie idee wat liefde is nie. Uiters belangrik dat ons ware liefde moet gee. Wat is die bewys daarvan dat jy ware liefde het? Wat is die bewys daarvan dat jy liefde vir jou kinders gee? Hy sê het vir my in Deuteronomium 6 vers 7. En jy moet jou kinders inskerp en daaroor spreek as jy in jou huis sit en as jy op die pad is en as jy gaan lê en as jy opstaan. Wat is die grootste bewys van ware liefde? Wat is die grootste bewys dat 'n pa sy kind liefhet met alles wat in hom is? Die grootste bewys van ware liefde lê in die wyse waarop 'n pa God by sy kinders inskerp. Want hy weet hoe meer die kinders gaan besef wie God is, hoe meer gaan hulle liefde beken, hoe meer gaan hulle weet wat ware liefde is. So my liewe pa, ma, oupa, ouma, as jy waarlik lief is vir jou kinders, gaan jou belangrikste taak wees om God by hulle in te skerp. En dis wat hy verder sê hier vanaf vers 8, wat ons nou nie saam gelees het nie. Hy sê, bind dit as 'n teken om hulle hals ooral, wys net vir almal dat hulle sal weet, daar is niemand soos God nie. Dis jou taak. En dit is ons taak, as ouers vandag nog, om God by hulle in te skerp. Want as jy God by jou kinders inskerp, kan hulle weet wat liefde is. Die volgende gedagte, daar moet 'n goeie nalatenskap wees. So daar moet goeie dissipline wees, daar moet ware liefde wees, en daar moet 'n goeie nalatenskap wees. As die volk gekom het by die beloofde land, en al die seën daar ervaar, moet hulle nie vergeet waar hulle vandaan gekom het, en hoe groot die hand van God oor hulle was nie. Deuteronomium 6 vers 12, neem jou dan in ag, dat jy die Here nie vergeet, wat jou uit Egipte land, uit die slaafhuis uitgelei het nie. Hulle moet nie vergeet nie, hulle moet hulle self herinner. Daar moet met ons kinders gedeel word hoe die Here ons verander het en hoe ons sy kragtige hand in ons lewens ervaar het en hoe ons vandag, elke oomblik van die dag, daardie krag, daardie hand in ons lewens aanhoudend ervaar. My liewe vriend, ek wens net ouers kan het besef, ek wens ons samelewing kan het besef. Die beste nalatenskap wat ons vir ons kinders kan los, is om hulle te leer van God. Is om hulle te leer van dinge wat ewigheidswaarde het. Hoe lyk die nalatenskap wat ons vir ons kinders nalaat? As ons dink aan nalatenskap, dan dink ons aan 'n testament, nee, baie keer. Dan dink ons moet iets vir ons kinders oorlos. Hulle moet daarom 'n bietjie finansies hê, hulle moet daarom 'n buffer hê, hulle moet daarom goeie geleerdheid hê. Hulle moet, ons dink aan allerhande van hierdie type van dinge. Maar wat van die dinge wat ewigheidswaarde het? Dis toch baie belangriker. As ek vandag moet wegval, wat gaan my kinders van my onthou? As u vandag moet wegval, wat gaan die kinders van u onthou? Wat 'n nalatenskap het u vir hulle agtergelaat? Is dit 'n nalatenskap van, jeeg, my pa was 'n streng ou, maar hy het my geleer van die lewe? Of was dit my pa het my geleer van die liefde van God? My pa het my geleer, dat dit is wat saak maak, dit is waarvoor ons moet lewe.
Dis die nalatenskap wat ons moet oorlaat. Ek het geleers van een story wat mij diep in die hart getref het. Van een seun, sy naam was David Kraft. David Kraft, ek gaan hom net baie kortliks vertel die verhaal. David Kraft, sy pa was een prediker geweest daar in Amerika. Hij was een groot jong man geweest. En op die ouderdom van 32 was hij atletische jong man. Hij was 90 kilogram wat hij geweeg het, 1,8 meter lang. Toen kreeg hierdie jong man, toen kreeg hij kanker. En hierdie jong man het heeltemal uitgeteer. Dat hij onder 40 kilogram geweeg het. Een man wat 90 kilogram was, onder 40 kilogram. En haar woord vertel dat die laatste keer wat hij in die hospitaal was samen met zijn pa. Het heeft sy pa gevra, pa, kan pa nog onthou, toe ek klein was en pa my op my pa se skoot getel het en my vasgehou het. En sy pa sê, ja, kan onthou. Hy vra toe vir sy pa, pa, kan jy my nog een keer so optel op jou skoot? Sy pa het sy kop geknik en hom opgetel en hom styf vasgehou op sy skoot. 1,8 meter seen, onder die 40 kilogram. En terwyl hulle so na mekaar kyk, met hulle gezicht en hulle koppe so teen mekaar, het daar die jong man die volgende woorde gesê: dankie dat pa die soort karakter in my lewe ingebou het, wat my in staat stel om selfs 'n oomblik soos hierdie in die gezicht te staar. Is dit nie die type mans, die type seuns, die type dogters wat ons wil groot maak nie? Wat ons wil sien vandag nie? Wat in die ergste omstandighede kan kyk en sê, ek is dankbaar vir my pa, wat my groot gemaak het in die vrese van die Here. Dat ek kan vaststaan, selfs in die moeilikste omstandighede. Dit is die beste nalatenskap, om die kinders te leer van God. En is die gebed van my hart, dat pa's hulle oë sal oopmaak, en hierdie dinge sal begin besef. Sal op om te veel te geplaat te wees oor geld, en om dit na te jaag, om vir hulle kinders goeie geleerdheid. Ek sê nie nou goeds onbelangrik nie, dit is belangrik. Maar daar is niks so belangrik om jou kind groot te maak in die vrese van die Here nie. Deuteronomium 6 vers 20, as jou seun jou later vra en sê, wat beteken die getuienisse en die insettinge en die verordeninge wat die Here onse God julle beveel het? Dan sê die woord, moet jy vir hulle sê. En ek wonder, as ons kinders vandag na ons toe kom en sê, pa, ma, wat beteken hierdie dinge? Hoekom moet ons die Here lief hê? Hoekom moet ons die Here in ons hart vra? Hoekom gebeur die dinge in hierdie wêreld soos wat dit gebeur? Sal ons vir hulle kan sê. Sal ons met hulle kan praat. Sal ons met hulle kan deel en sê, dis wat gebeur, maar God is groter. God is standvastig. Dis die nalatenskap wat ons vir hulle moet los. Die laaste gedagte. Daar moet loyaliteit wees. Na al die beloofde land ingegaan het, moes hulle loyaal bly aan hul volk en hul self nie verontreinig deur te ondertrou nie. Dit is baie duidelik, Deuteronomium 7 vers 3 tot 4. Jy mag jou ook nie met hulle verswaar nie, dit is met die ander volke. Jy mag jou dogter nie gee aan sy seun en sy dogter nie neem vir jou seun nie. Want hy sal jou seun van my afvallig maak, sodat hulle ander gode dien en die toren van die Here teen julle ontvlam en hy jou gou verdelg. Hulle moes loyaal wees. Ouers, is ons loyaal aan God? Is ons loyaal aan die kerk? Is ons loyaal aan God se saak? Is ons loyaal aan sy woord? Dit is waarin ons loyaal moet wees. Ons loyaal wees aan God. Soos wat die Here dit verwag het, dat die volk dit moes doen, verwag hy dieselfde nog van ons vandag. Moet ons dit doen vir ons kinders. Ons moet loyaal bly. Daar kan nie van kinders verwag word om goed en gelowig sterk uit te draai as ons nie eers kan doen wat die woord van die kind van God verwag nie. Kinders is baie skerp, het ek agtergekom. Daai kleintjie van my, ek en Lorinda praat in een kamer, hy sit in 'n ander vertrek en hy hoor wat ons praat. Dan kom hy partykeer ure daarna na my toe en sê vir my, "Hoekom het julle dit gesê? Hoekom het julle so gemaak?" Kinders luister. Kinders hoor hoe ons praat oor die dinge van hierdie lewe, hulle hoor hoe ons praat, oor al die sorge, en oor corona, en oor die ekonomie, en oor die regering, en oor al hierdie dinge. Hulle hoor as ons daaroor praat, en dan hoor hulle ook, hoe ons praat oor die dinge van die Here. Wat is 'n onderwerp waaroor ons praat?
dra die meeste gewig? Waaroor praat ons meer? Kla ons meer? Murmureer ons meer? Of verheerlik ons God meer als die dinge erger raak? Ons moet loyaal wees. Loyaal wees aan God. Loyaal wees aan sy woord. Die kinders luister na ons en hulle tel het op. Kan ons kinders na ons kyk en sê, as hulle na ons lewens kyk en sê, dit is 'n voorreg en vreugde om die Here te dien. Kan hulle na ons as ouers kyk en sê, dit is die moeite werd om loyaal te wees aan God. Dit is die moeite werd om loyaal te wees aan sy woord, want het hou ewige seëninge in. Ek hoop, dat as ons kinders na ons kyk, gaan hulle hierdie dinge raak sien. Hoe lyk die regte opvoeding vir ons kinders? Baie dinge hier buiten, baie stemme, baie boeke, baie rate. Baie dinge wat ons kan navolg, maar aan die einde van die dag, moet ons net kyk na die een stem, en dis die stem van God. Wat leer die woord vir ons? Hoe moet ons ons kinders opvoed? Daar moet discipline wees. Daar moet reels wees. Reels is positief. Reels bou, dit breek nie af nie. Daar moet ware liefde wees. Daar moet een goeie nalatenskap wees. En daar moet loyaliteit wees. Mag die Here werk, mag elkeen van jullie gedagtes van vandag af in elke huishouding wees. Mag u as oupas en oumas wat vandag hier is, bid dat die Here sal werk, dat hierdie eienskappe in u kinders en in hulle kinders en in hulle kinders se kinders sal wees. En dat ons die regte opvoeding sal toepas vir ons huidige generasie. Amen. Kom ons bid saam. Hemelvader, baie dankie dat ons in hierdie dag so saam kon verkeer rondom die woord. Baie dankie dat ons duidelik kon sien vanuit hierdie gedeelte hoe die regte opvoeding moet lyk. Baie keer wonder ons, wat moet ons doen, hoe moet ons maak? Maar u sê vir ons in die woord wat ons moet doen. Here, die riglyne is daar. Here, kom werk het in ons hart. Kom maak hierdie woord in ons harte lewendig. Dat ons sal positief reageer op die woord. Dat ons sal let op u en sal let op onsself. Dat ons kinders sal opvoed in die vrese van die Here. Gaan asseblief met ons verder in hierdie dag, Vader. Ons weet, U is met ons, want U sê vir ons in die woord. U is altyd by ons. U sal ons nooit begeer en ons nooit verlaat nie. Amen. Ontvang dan nou die seën van die Here. Mag die genade van die Here Jesus Christus en die liefde van God en die gemeenskap van die Heilige Gees met die elkeen wees en bly. Amen.